reg wees. Goed, baie welkom allemaal. So ons gaan praat oor waar begin ek met tuiskool en ons gaan specifiek kyk na waar begin ek met, as ek my kind in laerskool ouderdom is. Soos ek gesê het, oor 2 weke gaan ek praat oor wat doen ek as my kind in die hoërskool is, sodat jy net precies weet waarvoor moet jy jou voorberei vandag. So ek sien die paniek wat vooral op die Facebook groepe wys. Jy weet die mense is, dit voel skielik vreesaanjaend, ek is ten volle verantwoordelik vir my kind se onderwys. En ek sien die vrae wat opkom soos, sê my ons kom nie reg nie, wat doen ons as ons sukkel? Weet, al daai soort van vrae. So vandag se aanbieding wil ek jou help. Wat moet jy doen as jou kind jonger is as 14? Waarop moet jy fokus? En soos ek gesê het, oor 2 weke dan praat ons oor hoe skuif die klem as jy hoërskool ouderdom bereik. En as mens moet daaroor dink, is al eintlik net op hierdie ouderdom jonger as 14 2 belangrike vrae wat jy jouself moet afvra. En die eerste een is, wat moet my kinders leer? Dis die eerste vraag. En die tweede een is, hoe weet ek hulle het dit suksesvol geleer? Nou partykeer as mens dit net vir jouself so uitklaar en mooi terugkom en sê, wag een bietjie dis, ek weet, jy vat 'n tree terug in jou kyk perspektief, ek het net nodig om daai 2 vrae te antwoord. Maar nou wat ek ook sien, is dat omdat daai 2 vrae vir die mense so bang maak, en dit voel, dis 'n groot verantwoordelikheid, dan besluit hulle curriculum vir my, ek gaan my liever op 'n formele stelsel verlaat. Ek gaan vir my curriculum verskaffer kry. En daar's niks daarmee verkeerd om dit te doen. Ons sien veral in die tuiskoolgemeenskap dat baie nuwe tuiskoolmaas aan die begin hierdie roete verkies. Moenie jouself, moenie sleg voel as dit jou plan is nie. Maar aan die ander kant wil ek jou vandag uitnooi om die alternatiewe roetes om met my te bietjie te bekyk. Die een waar al mooie natuur skoon is, in meer aftrekpaadjies, in lekkerder piknikplekke en beslis minder verkeer. So, dis wat ek wil hê ons moet gaan met vandag sin. Kyk net bietjie wat die alternatief is. So, ek gaan jou help om uit te pluis om daai 2 vrae te antwoord. Wat my kinders leer, weet ek of hulle suksesvol was? En as jy weet om daai 2 vrae te antwoord, kan jy dalk moet om jou eie ding te doen. So, kom ek gaan gehou net op skerm, dat julle kan sien, daar is 'n regte mens agter die skuifies. Ek is Marisa Haasbroek. Ek is nou regtig 'n veteran tuiskoolma. My 2 kinders was nooit op skool nie. En ek is nou al deur die hele ding. En ek moet jou sê, eerlik waar, as ek terugdink, dink ek nog steeds, tuisonderwijs was die beste keuse wat ek vir my 2 kinders gemaak het. Reg, ek gaan nou weer teruggaan en my skerm met julle deel. Julle kan sien, reg. As jy meer van my wil uitvind, jy kan kry by oofan.com. Dis waar my webwerf is, daar's hoope artikels daar, daar's hoope gratis goeders daar. Ek moet julle sê, ek het bietjie probleme op die oomblik met my webwerf, so as hy stadig laai, ons werk daaraan, maar dit lyk my meeste van die tyd kom hy daarom aanlyn. Goed. En dit is my 2 kinders, Johannes en Anna Maria, en soos julle kan sien, hulle is nou al groot. So hulle is nou al dwars deur die hele stelsel, maar regtig. Ek is baie baie dankbaar en baie baie bly dat ek op die ouwe besluit het om hulle te tuiskoop. So kom ons skop af met daai eerste vraag wat ek gesê het. Wat moet ek my kinders leer? As jy my nou al bietjie volg en my nou al bietjie ken, gaan jy weet, ek gaan vir jou sê, dis net 3 goed. Jy moet jou kinders taal leer, jy moet jou kinders wiskunde leer en jy moet hulle algemene kennis gee. En kom ons kyk nou na een van hulle, dat jy net bietjie duidelikheid in jou eie gemoed kry oor hoe mense doen. Hoekom wil ons vir ons kinders taal leer? Want taal is die voertuig waarmee hulle dink. Maar as jy 'n bietjie daaroor dink, is taal ook die voertuig waarmee hulle alle kennis inneem. So jy kan begin verstaan hoekom dit so belangrik is. Maar daar's 'n tweede aspek aan taal. Hulle gaan die taal ook nodig hê om hulle idees in die wêreld in te sit, om waarde toe te voeg vir hulle werkgewers eendag en 'n verskil te maak in die wêreld om hulle idees met almal te deel. So hulle moet taal inneem, maar hulle moet ook taal uitgee. En daarom help dit as jy aan taal dink in 2 afdelings. Nou, dit is wat gaan by jou kind se brein in en wat kom by jou kind se brein uit. So jy kan sien die eerste een het meer te maak met lees en die tweede een wat by die brein uitkom het meer te maak met skryf. As ons net, ek wil die hele tyd hê ons met die basiese, die kern, die perspektief kry, dan is dit minder skrikwekkend vir jou. En nou gaan ons onsself afvra, reg, hoe kan ek taal by my kind se brein inkry? En dan moet ek dadelik met hierdie groot woord met jou oor praat dat ek by spraak- en taalterapeut Hannetjie Verwoerd geleer het, wat self 'n tuiskoolma is.
fonologiese bewustheid. Nou, fonologiese bewustheid is die mensse brein het die ongelooflike vermoë dat ons reëls en patrone wat in 'n taal is, kan aflei bloot as ons genoeg voorbeelde daarvan sien. En laat ek jou geheim vertel, daai stelsel werk nie net vir jou moedertaal nie, dit werk ook vir enige addisionele tale wat jy wil aanleer. Goed, nou, hoe kan jy hierdie proses van fonologiese bewustheid, hierdie wonderlike talent, gawe wat jou brein het, hoe kan jy dit die beste benut? Deur hardop vir jou kinders voor te lees. Want hoe werk dit? As jy vir jou kinders voorlees, dan gee jy vir hulle blootstelling aan die beste voorbeelde van die taal, deur die mees talentvolle skrywers. En as hulle genoeg daarvan hoor, dan kan hulle begin agterkom, hoe maak Afrikaans meervoude, hoe maak Afrikaans verlede tyd, en dieselfde met Engels natuurlik ook, né? So enige ander taal. So jy gee vir jou kind die beste voorbeelde as jy hardop vir hulle voorlees. Nou dink jy maar, wat se voorlees? Is dit stories? Ja, dis meestal stories. Omtrent 70% van jou hardop voorlees moet stories wees. Jy kan nie fiksie ook lees, veral vir kinders wat regtig daarin belangstel. En ek kan nie dalk dink, maar weet jy, dis daarom maar baie lekker om heeldag net te sit en lees. Maar moenie omdat dit lekker is, die waarde van voorlees onderskat nie. Dit het enorme voordele vir jou kind, om sien maar minstens 'n uur per dag vir hulle voor te lees. Dit brei hulle algemene kennis uit, dit brei hulle woordeskat uit, en dit bring daai wonderlike band met jou, wat baie belangrik is, as jy suksesvol wil tuiskool. Nou, voorlees is, jy gaan aanvanklik, ek was 'n bietjie vinnig met daai skuif, jy gaan uiteindelik wil jy jou kinders moet leer lees ook. Onthou, hulle moet taal by hulle breine inkry. Maar aan die begin gaan jy veral baie hardop vir hulle voorlees. En ek wil vir jou sê, selfs nadat kinders al redelik goed kan lees, is dit nog steeds 'n goeie idee om vir hulle voor te lees. Want met jou voorlesery lees jy gewoonlik uit 'n bietjie moeiliker teks as wat hulle self kan die baas raak. So jy bou steeds daai woordeskat, jy bou selfs steeds daai idees. So moenie as 'n kind al goed kan lees daarmee ophang nie. Ek het vir my kinders aangehou lees tot hulle diep in die hoërskool was. En wat is weer 'n keer daai band, jy weet, dis 'n gedeelde ervaring wat jy met jou kinders het, en lekker stories waaroor jy hulle kan praat. Maar in hierdie fase tot op 14 gaan jy ook baie aandag gee om jou kind te leer lees. Dit is so 'n sleutel en 'n kernvaardigheid dat jy regtig maar bereid moet wees om tyd en energie daaraan af te staan. En dan is daar nou baie ma's wat hiervoor 'n program gebruik. Hulle het 'n handboek of hulle het een van 'n rekenaarprogram. En jy kan dit so doen, maar jy kan dit ook absoluut op jou eie jou kinders leer lees. Die groot ding as jy wil jou kinders leer lees, ek wil net hê jy moet seker maak jy weet wat die stappe is. Wat behels die proses van leer lees? Onder andere, gaan jy nie fokus op die alfabet nie. Jy gaan fokus op die klanke. Want dis net hoe taal werk. So die alfabet is nie waar jy gaan begin nie, jy gaan met klanke begin. En jy moet ook sulke goed weet dat nadat die kind die basiese klanke baas geraak het en jy gaan begin met die klinkerklanke, moet hulle dan medeklinkers bysit en dan kry jy die proses van taal-klankvermenging. So daar's 'n wetenskap hier aan. Jy kan daaroor oplees op die internet en dit self doen. Maar baie ma's verkies om 'n program te gebruik om hulle kinders te leer lees, omdat dit so verskriklike belangrike sleutelvaardigheid is. Nou, die tweede vraag wat ons onsself afvra, hoe kry ons nou weer die taal uit ons kinders se brein uit? Onthou, ons het gesê dis daai twee aspekte van taal. Kan ek jou geheim vertel? Taal is in die eerste plek bedoel om gepraat te word. Dis makliker vir ons om te praat as om te skryf. Dis meer natuurlik. So, ek wil jou aanmoedig om asseblief baie mondeling te werk, om jou kind so ver te kry om hom of haar te leer goed om hulle vlot uit te druk, dat hulle uiteindelik daai idees in die wêreld kan sit van hulle weet 'n bydra maak tot die samelewing. So, hier is my voorstel hoe jy begin met mondeling. En dit is, ek stel voor dat jy jou kinders elke dag 'n love it toespraakie laat maak. En julle, dis regtig 5 minute se werk. Nou ek is ook 'n groot voorstander daarvan dat mense 'n bietjie werk doen, maar dat jy dit elke dag getrou doen. Want dan maak jy jou brein gewoond daaraan. Jy skep dissipline by die kind. Die kind voel nie oorweldig nie, maar daar's regtig vordering omdat jy dit getrou doen. Nou hoe hierdie love it toespraakies maak. 'n Voorbeeld is, jy kies
wat is jouw beste keuze, blauw of rooi? En nou moet die kind drie redes noem, hoekom hy of sy blauw of rooi verkies. Soos bijvoorbeeld, ek hou meer van rooi, want het is een vrolijke kleur. Ek hou meer van rooi, want ek hou meer van my rooi duwei. Ek hou meer van rooi, want, ek weet nie eens wat die want ek wil graag een brandweerman word. En kan julle sien hoe, en dis die kleur van hulle waans, excuse, ek het nou nie my gedagte daarvoor klaargemaak nie. Kan julle sien die idee is, dat jy hoe lover en meer vergesok die idees is, hoe beter. Want wat jy met hierdie oefening wil doen, is jy wil jou kinders een aangenomme associatie met leer uitdruk maak. Dan moet baie gelag word, en dan moet baie gepraat word. En as jy nou regtig jouself wil uitdaag, dan, dis ook om ek sê, is 5 minute, dan sê jy vir allemaal, goed, ons het 2 minute om die toespraakje voor te bereid. Vat net 1 kind op 'n slag, want anders luister hulle na boete en sissie nie. 1 kind op 'n slag. Jy 2 minute, wat gaan jy kies, rooi of blauw? Reg, 2 minute, nou moet jy praat, vir aan die begin minstens 1 minuut. Kyk of hulle kan aanhou en aanhou praat. Kijk een beetje of jy dit self kan doen, dit is nie so makkelijk nie. So mens kan eigenlijk nogal baie pret hê. En die rooi en die blauwe is natuurlijk nog niet een eerste voorbeeld. Jy kan oor enige iets praat. Wat er dier is beter, is zebra of paard. Jy weet, enige sulke goed wat so teenoor mekaar gestel word, kan jy benut, en jy kan hoop pret hê daarmee, maar in jou agterkop weet jy, ek is besig om my kind te leer, om hom of haar vlot uit te druk. Ek is besig met een van oorhoofse doelwitte in tuisonderwijs, of in 'n onderwijsmodel. Die ander redes, ons sê, hulle moet 3 redes gee, hoekom hulle, sê maar, rooi verkies. Jy, dis nie sy plan nie so, jy is ook besig om hulle te leer om in paragrawe te dink. En al wat 'n paragraaf is, is net 'n hulpmiddel vir skrywers, sodat ander mense hulle idees makliker kan verstaan. So, jy groepeer 'n klompie feite, 'n klompie idees by mekaar. En as jy nou vir hulle sê, gee 3 redes, maar dan brein nou 'n bietjie uit op elke rede, dan leer jy hulle eindelijk vroeg om in paragrawe te dink. Maar natuurlik gaan ons ook opgradeer op 'n stadium en begin skriftelik werk. Want onthou jy wat het ons gesê, hoe kry jou kind taal in deur te lees? Jy kan hardop lees, maar op 'n stadium moet hy of sy self ook begin lees. En daarvoor moet hulle kan skryf ook. Daarvoor moet hulle kan skryf. Nee, ek praat nou die mekaar. Dis nou die skrywery, so dit is nou om hulle uit te druk. Uiteindelik moet hulle nie net dit mondeling kan doen nie, hulle moet hulle self op papier kan uitdruk, want dis waarskynlik wat hulle by die werk gaan doen. Nou, weer een keer, ons begin met my beginsel, filosofie, min op 'n slag. 1 sinnetjie op 'n dag, as 'n kind hier 19 jaar oud is, is wonderlike oefening. Ek kry hierdie week, wanneer was het dinsdag, kry ek 'n e-pos van 'n ma, wat sê, haar kind is baie tee op skryf, en doet sy van hierdie idee van my gehoor, 1 sin op 'n dag. En toet sy vir haar dogtertjie gesê, skryf my 1 sin. En skielik het sy nie weerstand by die kind, want is min, nou, hulle voel nie oorweldig nie, is die ure en ure wat hulle daar sit nie. En toe sit hulle daar, en toe sê sy vir haar, mama, ek wil 'n story skryf. En toe gaan koop sy vir haar kind 'n boek met lyntjies aan die een kant, en wit papier aan die ander kant. Sy skryf 1 sinnetjie, en sy maak 'n illustrasie van daai sinnetjie, of plak 'n prentjie. Jou kind hoef dit nie te doen nie, dis nou vir die klein, jy weet, vir die klein kunstenaartjies onder ons. En sy skryf my in die e-pos en sê, ek is so dankbaar vir jou, want my kind was so tee om te doen, en nou doen ons het getrou, en sy begin nou op het hy daar 2 sinne uit haar eie uitskryf. So dis wat ek vir jou sê, ons begin met sinne. Maar hier teen 11:30, nou gaan jy vir hulle vra om elke dag 1 paragraafie te skryf. Maar my raad en my idee is uiteindelik om hulle goed voor te berei vir hoërskool, wil jy hier van 13-14 af, dat hulle 1 maal 'n week 'n opstel skryf. Weet jy hoe goed is dit vir hulle om te dink en te leer, om feite te versamel en te organiseer? Reg, so ons het nou gekyk na taal, dit was die eerste, nou die tweede groot leerarea, waaraan jy moet aangee, is wiskunde. Goed, in die eerste plek gaan jy wil seker maak, jou kind het goeie getalbegrip. Nou wat bedoel ek met getalbegrip? Ek noem het altyd die 7-heid van 7. En jou kind kan na die syfertjie 7 kyk en nie rarig uitmaak waar daar staan nie. Kinderse breine werk nie eenvoudig op daai jong ouderdom so, dat hulle konkreet dink. Hulle wil met arbeie werk en nie met 'n syfer 7 nie. Maar as die kind genoeg kere met 7 fisiese voorwerpe rondgespeel het, begin hy 'n idee kry. 7 kan 1 ding wees en nog 6 by. Of 6 goed en nog 1 by.
of 2 en 5, of 5 en 2, of 3 en 4, en 4 en 3. En daar het ons eigenlijk nou al die moontlike opties met 7 uitgeput. Die andere belangrijke ding wat je kunt zien is, dit is niet zo makkelijk om 7 mooi in die helft te deel nie. Nou het hulle ook begin leer van eeuwige getalle. So sê maar tot by 20, die 20 eerste cijfers. As jou kind die cijfers so, as hy so vertrouwd is, soos sy beste vriend, hy weet precies hoe lyk 18 goed. In al die maniere wat jy 18 kan rangskik. So dit is wat ons bedoel met getalbegrip. Die andere ding is, as jy onthou tot op 14, is al net 5 bewerkings wat jou kind nodig het. En die 5 bewerkings is eintlik die goed wat hulle nodig het om dit moet kan oorleef in die moderne lewe. Hulle moet kan optel, hulle moet kan aftrek, hulle moet kan maal, deel en hulle moet verstaan hoe werk breek. Ons wil ook hê ons kinders moet baie, soos ek al eintlik gesê het, hulle moet baie, baie konkreet werk op hierdie ouderdom. Hulle moet tellers gebruik. Nou, dit kan vingers wees, dit kan smarties wees, dit kan wasgoedpennetjies wees, dit kan blokkies wees. Wat jy wil hê, is jou kind moet alles onder die son tel. Nou, dat ek julle story vertel, ek het hierdie vriendin, haar naam is Mariette van Reenen, en ons het redelijk nou by mekaar geblei op een stadium, en dan het ons kinders aangerei nou buiten met die activiteit, het ons beurte gemaak. En as ek haar spannetjie opgelaai het, nou, Mariette is, sy is die thuiskoolma, maar sy is ook een wiskundeonderwyseres. As ek Mariette sy spannetjie opgelaai het, dit was so kostelik, hulle tel alles. Al die elektrisiteitspale wat by ons verry, as daar 'n trein verby kom, dan tel hulle al die waans wat verby kom. Haar kinders het alles getel. Dit was eintlik vir my so 'n goeie voorbeeld van, dis 'n eenvoudige ding, as jou kinders kan leer, my sien, sy is nou half ingestel op wiskunde, so leer nou by haar hierdie ding, en laat jou kinders alles tel. En die ander ding wat sy my geleer het, is, jy moet onthou om jou kinders achteruit te laat tel. Dit is net so'n klein dingetjie, maar dit help hulle baie, baie met aftrek. So hulle moet nie net voor in toe kan tel, nie, hulle moet ook achter toe kan tel. Maar laat hulle aan die begin fysiese goed tel. Ons wil hê, hulle moet baie konkreet werk. Nog een ding van wiskunde, soos wat ek gepraat het oor die leerskryf, is ek dink het is beter om vooral hier, so sê maar van 10 af, een formele, systematiese stelsel met wiskunde te volg. So ek gaan jou aanraai om liewerster een handboek of een program te gebruik as jy wiskunde wil doen. Jy moet seker maak dat die leemtes nie en dat jy by al die basisse goed uitgekom het. En die ander ding met wiskunde is die terminologie in wiskunde raak belangrik. So jy moet, dis ook om een handboek gaan help, het gaan vir jou net leiding gee met die terme. Nou gelukkig, genadiglik, is daar wonderlike, bekostigbare Afrikaanse opties beskikbaar, wat jy kan gebruik vir handboeken. Daar is ook Engelse opties beskikbaar, wat nie so goedkoop is nie, maar wat wonderlik werk. En ek wil jou net hierdie ander wenk gee, is as jy besluit om in Engels wiskunde te leer, kom altyd terug na Afrikaans toe. Want wat jy doen, is jy geef jou kinders een additionele invalshoek tot die vak. Jy het bijvoorbeeld gelijkseidige en gelijkbenige driehoeke. Die Engelse woorde daarvoor, ek kan dit nie eens onthou nie, dis geleen uit Latijn. So dis nie so duidelik, wat bedoel ons met gelijkseidige, met die Engelse woorde nie. Maar as jy in Afrikaans die gelijkseidige driehoek, al drie sye is ewe lang. En as jy sê gelijkbenig, die twee beentjies is ewe lang. So dis een extra manier, is een extra invalshoek in een abstracte vak, moenie die Afrikaans afskeep nie. Baie maas gebruik Engels en hulle gebruik het met groot vrug, vooral in wiskunde, omdat daar sulke wonderlike programme beskikbaar is. Maar bring altyd die Afrikaans, maak jou gesprekke ook in Afrikaans, dit gee vir jou kinders eintlik 'n voordeel wat hulle nog 'n taal het, waarmee hulle goed kan, vir hulle self kan verduidelik. Goed, nou kom ons by die derde leerarea, algemene kennis. En nou gaan jy dadelik my sê, wat moet ek leer, hoe weet ek wat algemene kennis is? Nou, ek wil jou net eers gerust tel, en vir jou sê, weet jy, die eerste ding wat jy baie mooi moet verstaan is, mense en kinders is leergierig. Hulle wil graag uitvind oor die wonderlike wêreld waarin ons woon. Hulle het 'n leerhongerte, en jy gaan hierdie leerhongerte voed deur te sorg dat daar hope boeke in jou huis is. Boeke wat jy vir hulle voorlees, maar ook boeke waardeur hulle net kan deurblaai. Nou dag het my twee vir my vertel, ek het altyd by die biblioteek, het ek baie keer sulke mooi boeke uitgeneem, wat oor kuns gaan, of oor wetenskap, of so baie illustrasies. Dan is dit dik boeke, maar ons het dit nie deurgelees nie, maar het dit daar rondgelee in die huis, en vir die twee weke wat ons het gehad het, en dan kyk hulle dit deur. En toe sê hulle vir my, dit was altyd vir hulle so lekker. Hulle het idees gesien, of daar is iets, en dan wil hulle meer daar oor gaan uitvind.
En dan wil ek jou ook net gerust stel en vir jou sê, ons leef in een tyd wat ons toegang het tot die grootste bibliotheek van alle tye in die mensdomse geskiedenis, die internet. Moenie bang wees om alternatieve media te gebruik, soos YouTube video's of TED-praatjies of so iets nie, dit is vir jou daar tot jou beskikking. As jy dit wel gebruik, natuurlijk gaan jy dit onder toesig, want weer die internet kan een wille woeste plek wees. So, gebruik het onder toesig, maar hou ook hierdie in gedagte, moenie 'n blote verbruiker wees van die soort van meer vermaaklike bronne nie. Maak het altyd jou eie. En die maklike, eenvoudige manier om te doen, gesels dit daaroor. Vra vir jou kinders, vra, sê, hoe het hulle dit gevind? So, algemene kennis het ek nou 'n bietjie mooi vir julle verduidelik, wat is die rede hoekom ons soveel klem daarop lê? Hoe groter jou kennissysteem is, hoe makliker leer jy die volgende goed aan. Want dit is net hoe ons mense se breine is. As ons iets klaar weet en ons hoor iets niets, dan hak ons dit by daai bestaande kennis aan. Ons gebruik bestaande kennis. So dis hoekom dit die moeite werd is om jou kind se kennissysteem so groot en so wyd as moontlik te maak. Die ander ding wat ons gevind het is dat wat navorsing wys is kinders se leesbegrip is beter as hulle beter algemene kennis het. Dis natuurlik hulle verstaan die konsepte beter, hulle kan die konteks verstaan waarin iets geskryf is, né? So in daai opsig is dit ook 'n goeie ding om regtig nogal moeite te doen met jou kinders se algemene kennis. Belê die tyd daarin. En dan dadelik gaan ek sê maar daar's te veel, wat gaan ek vir my kinders leer? En nou wil ek wil vir jou toestemming gee vanmiddag. Begin by waarin jy belangstel. Begin waarvoor jou kinders 'n passie het, waarvoor jy 'n passie het. As jy wiskunde en goed doen, jy weet, of dan hulle gaan mettertyd ander goeders op wat buite jou ervaringswêreld is, gaan hulle ook in belangstel. Maar as jy nie 'n idee het, 'n benul het waar om te begin nie, begin by dit waaroor jy passie voel en wat regtig vir julle interessant is. Goed, so ek het gesê, daar's twee goed wat jy moet weet om jou kind goed te kan onderrig gee tot op 14. Wat, in die eerste vraag is, wat moet hulle leer? So nou bietjie daai vraag doen. Nou die tweede een. Hoe weet ek hulle het dit suksesvol aangeleer? En dit is nou gewoonlik hier, wat die maas begin met toetse en eksamens. Ek wil weet, is my kind op standaard? En ek wil nie ons vandag net weer 'n bietjie terugstaan en vir onsself afvra, hoekom wil ons sê ons kinders moet toetse en eksamens skryf? En ek het gaan dink daaroor en toe sien ek daar's 4 redes daarvoor. Kom ons kyk 'n bietjie na hulle en dan dink ons 'n bietjie. Hoe maak dit nog sin dat ons daai spesifieke rede gebruik? En die eerste rede is ter wille van standaard. Ek gaan vir jou 'n storie vertel hieroor dat jy kan verstaan wat ek bedoel hiermee. Daar's hierdie skool, laerskool. Bisies, wat het ek omgenoem? Bisies Laagte Laerskool. En daar's 200 graad 4's in Bisies Laagte Laerskool en 2 wiskunde juffrouens, juffrou Barnard en juffrou De Wet. En nou kom die skoolhoof agter, die maas sê, nee, ek wil nie laat my bloetjie by juffrou Barnard klas kry nie, sy moet liever by juffrou De Wet wees, want juffrou Barnard se werk is te moeilik, haar toetse is te moeilik. En dan kom die skoolhoof agter, oepsie, die een onderwyseres se standaard is baie hoër as die ander een. En dit voel nie vir my vertragverdig gestel na die kind nie, maar dit skep ook vir my administratiewe probleem, né? Want hy wil daai 200 standaard 4 of graad 4 presies in die helfte deel. Né? So dit is hoekom nee, hier moet ons iets doen. So ek wil die standaard aanpas. Nou wat hy dan nou tipies gaan doen is hy gaan daai grafiek gebruik wat jy daar op die skerm sien. Mens noem dit die normaal verspreidingskromme. En as hy daai 200 kinders se punte op daai grafiek sit, of hy vat 100 by juffrou Barnard en 100 by juffrou De Wet, moet albei die resultate daai grafiek vorm. Die meeste kinders se punt gaan in die middel hê, 'n paartjies gaan dryp en 'n paartjies gaan onderskeidings kry. So as juffrou Barnard se toetse moeiliker is, dan gaan hy vir hulle punte byvoeg, of hy kan besluit om vir juffrou De Wet se kinders punte af te trek. Want hy werk met baie kinders en hy het 'n stelsel nodig om seker te maak dis regverdig. Goed, so die tweede rede is ter wille van vaardigheidsopleiding. Ons wil nie dokters die wêreld instuur wat nie blinde darms kan uithaal nie en ons wil ook nie vleieniers die wêreld instuur wat nie 'n vliegtuig veilig kan land nie. So daai soort van beroepe moet hulle 'n sekere vlak van vaardigheid bereik het. Dan gee ons vir hulle 'n sertifikaat, ons sertifiseer hulle kan die werk doen. Dis die tweede rede hoekom ons
toetse en examens kry. Die derde rede is terwille van kering. Nou, hierdie ene gebruik universiteite vooral, maar baie keer ook van die elite skole. Maar die universiteite, weet hoe hulle redeneer, baie opleiding of opleiding oor die algemeen is redelijk duur, en sommige opleiding, soos bijvoorbeeld medische opleiding, is baie duur. So ons wil seker maak die mense wat daai opleiding begin, gaan dit klaarmaak. Daar is ook een hele stelsel met subsidies van die staat af, as die student deurkom. So hulle wil verseker dat die mense wat hulle toelaat in daai kursus, dat hulle wel in staat is om die werk te kan doen, en dan wil hulle eintlik sekere mense uithou. En in daai opsig maak het ook vir hulle sin om 'n toets of 'n eksamen te laat aflê. Nou, die vraag wat jy dadelik vir jouself afvra, is hierdie toetse betroubaar? Nee, hulle is nie 100% betroubaar nie. Baie keer glip daar iemand deur wat dit nie maak nie, en amper erger baie keer word daar mense toegelaat wat eintlik daar moes gewees het. Maar dis nie dat hulle boos of sleg is om hierdie toetse te skryf nie, dis nog steeds 'n maklike in een relatief bekostigbare manier om vinnig te besluit wie gaan deurkom en waar gaan ons nie te veel geld mors nie. En die vierde rede hoekom ons toetse en eksamen kan skryf is, om ons die vraag voor vraag kan ons aanbeweeg. Het iemand die werk onder die knie? Nou dit het te maak met vakke wat waar konsepte op mekaar bou. Kom ek noem vir jou een voorbeeld uit wiskunde uit. As ons kinders leer van een veranderlike, soos X, dis eindelijk een plekhouwer, vir een ander getal. Nou, hulle moet eerst die konsep baie, baie mooi in hulle koppe verstaan, voordat jy vir hulle een vergelijking kan gee, soos reguit lyn sin y is gelijk aan mx plus c, waar daar vier veranderlik is. Daar is vier veranderlik is in die vergelijking reg. So, hulle moet nie eers die eerste een verstaan, voordat jy kan aanbeweeg na die volgende, om nou die idee verstaan. Maar dit is nie net in wiskunde wat dit so werk nie, hulle gaan nou sien hoe ek met lees ook so'n voorbeeld gaan gebruik. En nou wil ek vir jou vraag, van die vier redes, standaardisering, certificering, kering, en kan ons aangaan, wat van die vier maak sin, as jy in een hoogs individuele thuisonderwijsomgeving werk? Standaardisering maak dit sin, het jy twee onderwijseresse, het jy een juffrou de Wet en een juffrou Barnard in jou school? Nee, jy het net een juffrou Ma. En in elk geval het jy ook net een kind se punt. So jy kan nie wel een kind wat op die spesifieke vlak is, ne? Meestal, dit is baie tweelinge en drielinge. Goed, so jy het net een of een paar punte, jy kan nie die grafiek vorm nie, want jy het te min inligting. Nou kan jy seker vir jouself sê, maar ek wil weet waar is my kind op daai grafiek in vergelyking met al die ander kinders in Suid-Afrika. Hoekom wil jy dit weet? Wat ek dink is omdat jy meer geruststelling gaan hê. O nee, goed, wag 'n bietjie, boetie goed, lê daar heeltemal aan die regterkant van die grafiek. Hy's reg genoeg. Nou gaan later vir jou sê, verduidelik hoekom ek dink daar's 'n beter manier om te kyk, het my kind die werk goed genoeg aangeleer as 'n standaard toets. Jy is ook nie besig om jou kind met sertifisering nie, sekere vaardigheidsopvoer, opleiding nie. Ja, jou kind gaan eendag een bestuurderslisensie moet kry, maar hopelik na 14, en dis nie iets wat jy gaan doen nie. So, dit maak ook nie daarvoor sin nie, en jy wil ook nie jou kind uit enige van jou opleiding, uit jou wonderlike idees uithou nie, so, dit maak ook nie sin vir kering nie. Maar hierdie ene, om seker te maak, ons het die werk onder die knie, kan ons aangaan, hierdie een maak sin, ook in tuisonderwijs. Ons wil op 'n manier hierdie een kan vaststel en kan seker maak daarvoor. En ek gaan vir jou nou eens daai voorbeeld wat ek sê van die taal. Op 'n stadium kom jy nou agter jou kind ken al die basiese kort klinkerklanke in Afrikaans. Jy weet, arme ek is oupa uil, daai vyf vokale. Nou wil jy begin om 'n paar medeklinkers of konsonante in te bring, dat hy nou begin leer om die klanke te vermeng. K-os maak kos. Kat, maak kat. Jy wil nou daai, dis die volgende stap wat jy wil begin. En nou wil jy seker maak, jou kind het regtig al vyf daai kort klankies in Afrikaans, regtig onder die knie. Nou kan jy dit so doen, nou ek oordryf met hierdie story, want ek probeer 'n punt maak. Nou kan jy nou vir Sissie naderoep en sê, Sissa, ons gaan volgende week 'n toesie skryf, maar mama vir jou al die kort klanke gaan vra. En ek wil jy met baie hersiening doen, ek gaan jou help daarmee, en as jy 'n goeie punt kry, volgende week gaan ek vir jou 'n sterretjie op jou kop plak. Nou, maak dit vir jou enigszins sin. Ek, soos ek sê, ek oordryf. Dit maak ons glad nie sin om dit op so te werk
in een intieme huis opzet waar jij jouw kind so goed ken nie. Maar hoe gaan jy dan nou weet of jou kind reg is om van medeklinkers te leer? Wel, deur dood eenvoudig een of twee van hulle in te bring en te kyk hoe gaan het. En dan gaan jy vind, vrijdag kon hy kat kat sê, toe is daar een naweek tussenin en nou het hy weer vergeet. En dit is dan nou wat ek noem die dans van leer. Dus een tree voor en toe en meeste van die tijd twee tree achteruit. Hulle onthou net nie as het oor die naweek gekom het nie. En dit is nou vir my die groot voordeel van thuisonderwijs, is dat het ontwerperonderwijs is. Het is pasgemaak vir julle behoeftes. So, een van die groot voordele van thuisonderwijs is dat jou kind rustig tyd het om die kennis eers vast te lê voordat julle aanbeweeg. Met ander woorde, daar is tyd vir die konsolidasie van kennis om plaas te vind. Nou, dit klink nog een groot woord. Al wat dit beteken is jou kind die kennis verskuif van die korttermyn na die mediumtermyn na die langtermyn gee. So, dis wanneer jy vir jou kind een woord leer voor die naweek en na die naweek onthou hy nog steeds hoe lyk ek. En uiteindelik twee weke later onthou hy vir altyd en vir altyd hoe lyk ek. Nou moet nie die twee weke vat nie, dis nie te sê nie, dit kan dalk langer vat as dit. Maar kan jy sien dat dit net hy dit geskuif, hy onthou dit nou vir altyd. En het voel dan nou vir my, as ons toetse en examens gebruik, in thuisonderwijs, in die laerskool, daar ek praat oor die laerskool, voel vir my eintlik of ons 'n kans iets ontmors. Want jy het die geleentheid om vir jou kind perfekte, pasgemaakte onderwijs te kan gee. En dit is ook vir my die groot probleem as jy 'n curriculum gebruik, want dit werk so, dit voel my vir die unieke voordeel van thuisonderwijs gaan dan verlore. Want hoe 'n curriculum werk is, ons doen die werk, dan toets ons of die kind dit kan doen, en dan beweeg ons aan. Nou, partykeer is die werk goed genoeg vastgelê, partykeer nie. En julle hierdie is 'n hoogs individuele proses. Dit het nie noodwendig te maak met jou kind se intellektuele vermoëns of hy intelligent is of nie. Dis partykeer net hoe hulle breine werk, hy maak net nie daai koneksie nie. Die sinapses vorm net nie, jy moet dit weer en weer en weer doen. Goed, maar nou is die probleem met die curriculum, is die rest van die jaarse werk is uitgelê. So, ons moet nou maar aandruk. So, ons skryf die toets en kom ons achter, goed, 70% is goed genoeg, kom ons gaan aan. Die volgende toets is dan net 40%. En in 'n vak soos wiskunde, en selfs met lees en sulke goed, kan dit later nogal baie groot probleme gee. So, dan sal eintlik nooit tyd vir die dans van leer nie, soos wat ons gesê het met al die lees, dat voorbeeld, 2 tree voor en toe, of 1 tree voor en toe, 2 tree achteruit, want dis meer soos wat dit werk, dis maar een gesukkel op 'n tydkeer, om dit te leer. En dit is op hierdie manier waar daar een gapings in kinderse kennis ontstaan. En vooral met die vak soos wiskunde kan dit later baie probleme veroorsaak. So, maar moet nie my verkeerd verstaan nie, ek is een groot voorstander daarvan dat ons kinders evalueer, dat ons kyk of dinge werk. Ek dink net nie een formele toets of eksamen is noodwendig die beste manier om dit te doen nie. En dan as jy evalueer, dan maak jy aanpassings, dan verander jy dit. En hier is die 3 vrae wat ek voorstel wat jy gebruik vir wat ek noem hierdie organiese evaluering. Jy vra vir jouself wat werk. Dan vra jy ook vir jouself wat werk nie. En dan vra jy jouself af wat moet ons anders doen. En die groot voordeel vir my hiervan is dat die klem met daai vrae val op die leermanier en nie op die kind nie. Dis die kind wat nie op standaard is nie, wat nie op haar klokgrafiek inpas nie. Dis nie waar dit hier gaan nie. Dis net ons doen dit nie op die beste manier dat hierdie kind kan leer nie. En ek moet jou nou dadelik hierso waarsku, as jy die vraag wat werk nie antwoord, vir alles jou kind leer lees, is partykeer die antwoord net, ek is te haastig. Ek is te ongeduldig. Hierdie vat langer as wat ek gedink het. So, dis nie noodwendig te sê, dat jy 'n nuwe tegniek moet gebruik, nie, is dat jy net jou kop moet regkry en sê, ons gaan aanhou en aanhou en aanhou, tot my kind kan lees en kan klanke vermeng, en dan kan leer om vlot te lees. Dit gaan lang vat. So, partykeer is dit net 'n geval van meer geduld hê. So, ek het nou gepraat oor die 2 dinge, ek het gesê ons moet 2 dinge leer. Wat moet ons kinders leer, of 2 vrae, en dan hoe weet ek, hulle het dit wel suksesvol aangeleer. En net om vir jou weer op te som, daar is net 3 dinge wat jou kind hoef te leer. Taal, wiskunde en algemene kennis. En dan,
Ek stel voor dat jy 'n meer organiese evalueringsmetode gebruik in die laerskool. Jy vra die hele tyd vir jouself af wat werk nie, wat moet ons anders doen? Ek het vroeger hierdie jare hele aanbieding hier oor gedoen hoe jy enige probleem in tuisonderwys kan oplos met daai drie vrae. Ek sal dit vir julle skakel gee as iemand daarin belangstel. En nou wil ek net graag vir julle vertel van my drie taalkursusse wat ek by oofan.com het. En ek wil begin deur te sê, my kursusse het almal 'n 30 dag geld terugwaarborg. Ek wil vir jou daai gemoedsrus gee, dat daar nie risiko vir jou is. Dit gebeur baie min dat mense hulle geld terugvra. Die meeste mense raak vreeslik opgewonde en sê, dit het so baie geld. Maar af en toe is daar iemand wat nie klik met my manier van doen nie, dit werk. Dan is ek heeltemal gemaklik daarmee. Dit is my eer en 'n voorreg om dan jou geld vir jou terug te betaal. Ek wil ook vir jou sê, dat soos wat ek deurlopend deur hierdie praatjie gesê het, jy het nie nodig eintlik om enige kursusse te gebruik. Jy kan heeltemal jou eie ding doen. Maar soos met die lees en soos met die wiskunde, is daar kursusse wat jou taak vir jou makliker kan maak. En as jy die geld uitgee, dan voel jy verplig om dit te gebruik en dan kan dit dalk die lewe vir jou makliker maak. Goed, so die eerste kursus is die bekende een, 15 minuut Afrikaans, 30 weke se taalleer. Met ander woorde, 'n jaar se taalleer en wat die kinders gaan doen is hulle leer woordsoorte ken. Dis regtig net 15 minute in 'n dag en dis en daar's 'n werkboek en dan sal ook 'n volledige onderwysersgids wat vir jou sê hoe ons by die antwoorde uitgekom het. Die klem val hier baie op woordeskat, ook hoe hulle om te leer spel, maar ek dink wat dit so suksesvol maak is alles vind binne in 'n baie genotlike storieetjie plaas. Die hele formaat is en die kinders is mal daaroor. Hulle hou vreeslik baie daarvan. En weer 'n keer dit sluit aan by daai filosofie van my bietjie werk, maar elke dag. Van woorde is nee goed dat ek net gou sê wat Arina sê. Arina sê vir die eerste keer in my lewe het taalkunde vir my sin gemaak. Toe ons 15 minuut Afrikaans begin doen het, dis die enigste Afrikaanse program met 'n natuurlike leerproses wat ek kon vind. Nou as jy nou heeltyd na my geluister het vanmiddag, sal jy verstaan hoekom is ek ten gunste van so 'n natuurlike leermanier. Natuurlik sal ek so 'n kursus saamstel. Goed. Van woorde, die woorde in 15 minuut Afrikaans gaan ons nou na sinne wat sing. En hierso dis 'n skryfkursus. Nou gaan hulle goeie skryfstyl aanleer. Onthou dat twee basiese goed wat ons gesê het, die taal wat inkom en die taal wat hulle kan uitgee. Nou hierdie is daai taal wat uitkom. So hulle leer sulke goed soos wissel hulle sinsopeninge af, hoe om beeldspraak, alliterasie en gevoel in hulle skryfwerk te gebruik. Hierdie kursus is nou 15 minuut Afrikaans is meer 'n papierkursus, maar hier staan nou video lesse. Maar daar's ook volledige werkboeke en in die werkboek herhaal ek die les. So as jy verkies om op papier te werk, kan jy dit so doen. En die belangrike ding vir my hier is ook die kinders werk nie op 'n blanko bladsy nie. Ek gee vir hulle stories, vrot geskryfde stories wat hulle dan moet regklik. Want dit maak dit ook makliker. Dit is 'n bietjie van 'n steier werk om net aan die gang te kom. En Adri Hugo wat een van die ma's is wat my kursus gebruik, sy het vir my hierdie baie mooi stukkie geskryf. Nou Daniel en dis Daniel daar op die foto. Hy het met 'n groot glimlag ingestem dat ons sy eerste stories verbeter met die 24 punte wat ons nou inbou. Dis kosbaar en baie geruststellend om te sien hoe hy gevorder het van sy eerste probeerslag tot nou. En dit is vir my ook verskriklike goeie nuus om dit te hoor, want dit beteken hulle geniet die proses, maar dis regtig effektief. Hulle leer regtig goed skryf. Van paragrawe beweeg ons dan na, ons beweeg dan van sinne af na paragrawe en uiteindelik na opstel toe in die finale kursus. En dit is, kom ons skryf 'n opstel, so ons kyk na die struktuur van 'n goeie paragraaf, dan uiteindelik skryf die kinders daai 5 paragraaf opstel. Onthou ek het gesê, ek wil julle met eenmaal 'n week 'n opstel skryf hierso sê teen omtrent van 13 af. En dan uiteindelik leer hulle ook hoe om 'n mega opstel te skryf, 'n groot opstel met verskillende idees wat hulle bymekaar moet sit. Hierdie kursus bestaan uit 11 videolesse, 3 werkboeke. Daar is 'n voorbeeld hoe 'n mens 'n Cambridge opstel skryf. Ek dink spesifiek 'n ICSI opstel. So dis 'n ekstra hulpbron wat gratis vir jou beskikbaar is. En dan is daar ook 'n afdelingkie met GED opstelle. Al skryf jou kind nie eendag die GED nie, daai opstelle is baie baie goed om hulle weer 'n keer om hulle te leer redeneer, want hulle moet logies beoordeel of iets werk of nie. Ek het daai kursus het ek in met die hulp van Shelley RW saamgestel. Goed. So hierdie drie kursusse, hulle pas soos 'n legkaart in mekaar saam. So ek het hulle vir jou gegee. Ek net gou kyk het ek een nee. Hulle pas amper soos 'n legkaart saam. So ek het hulle in 'n bundel vir jou beskikbaar waar jy
amper R200 kan spaar as jy al drie saam koop. En die ander ding wat ek net gaga wil gesê het van Adri Hugo, sy gebruik my kursus ook vir haar ouer kinders. En sy het my hierdie terugvoering gegee waaroor ek ook baie dankbaar was, want dit was verseker my idee. Sy sê dit is so makkelijk om oor te skakel na Engels toe, omdat ons ervaring met oor van sy Afrikaanse skryfkursus so positief en volledig is. En dit is precies wat ek in gedagte gehad het. Leer eers die vaardighede in jou moedertaal, en baie ma skuif dan aan na Cambridge, of na die GED, of na die Amerikaanse hoërskool diploma, maar dan kan jy dra daai kennis net so oor na Engels toe. Goed, so behalwe dat jy R200 spaar, kry daar twee bonuskursusse by, die genot van gedigte en spel sonder sukkel. Die genot van gedigte is weer een keer drie videolesse oor drie baie bekende gedigte. Daar is een werkboek, maar wat lekker is, is daar is extra skryfkanse. Soos hulle moet bijvoorbeeld hulle eie gedigie probeer skryf. Natuurlijk weer een keer nou stuurwerk met leiding. En spel sonder sukkel is meer op jou as magerig. Ek geef jou die achtergrond insig. Wat is het waarop jy moet focus as jy wil jou kinders met goed spel? Soos wat is die 10 spelreels in Afrikaans wat ek sien wat die meeste probleme gee? En dan ook hoe jy breinkunde, neurologie kan aanwend om hierdie spelmonster weet te oorwin, om het so makkelijk as moontlik te maak. So jy kan daar gaan kyk na hierdie 3-in-1 kursus, hoofvand.com, /3, (1). Al hierdie kursusse, behalwe die genoot van gedigte, want hy is net een bonuskursus, al die ander 4 is ook 1-1 beskikbaar. Jy kan hulle los op koop, as dit jou behoeftes is. As jy wil weet, sien net asblief my vraag, of in Facebook, of in een e-post, dan weet ek vir jou waar jy die ander kursusse los kan kry. Verskrikkelijk dankie dat jy hier was. Ek net gaan gevindig kyk of daar enige vraag is. Is daar enige iemand? Goed, ek kan seker nou weer my gesig op kamera sit. Is daar enig iemand wat vraag het? Ek het nou nie eens veel gevra nie. Die vraag is, onder aan jou skerm sal jy sien, daar staan Q&A. Nou, dis nou daar waar jy 'n vraag kan intik. Goed. Nadine vraag net vir my e-posadres. Goed, my e-posadres is Marisa, dis MARISA1RNS, @ofant.com. Ek dink dis redelijk makkelijk. Miskien moet ek dalk net gaga, kom ek stuur dit dalk ook vir julle. Die antwoord, nou die antwoord ek Hantie. Goed, Hantie vra van wanneer af is 15 minuut Afrikaans, van watter ouderdom. Ek sê altyd, dit werk die beste as kinders al redelijk goed kan lees of skryf. So ek sien, dis meestal lees of so omtrent by 11, ach van 9 af, van 9 af. Skies, ek focus nou op die ander goed. Goed, so hy is antwoord. Hantie vraag het ek net gaan gekyk, is daar nog iemand? Ek gaan, daar is my e-posadres, ek gaan het gaan vir julle tik. Hofvand.com, daar is sy. Ek hoop julle kan het allemaal nou sien, as julle net klik op die chatboxie, dan gaan julle dit kry. Is daar nou, ek het Hantie geantwoord. Is daar nog een vraag? As jy nog vraag het, as jy later vir my wil vraag, jy kan het op Facebook gaan vraag, soos ek sê, jy kan my ook e-pos, as jy wil. Ek gaan so paar minuut nog kans gee, kyk of daar vraag is. Ek gaan ongelukkig nie op Facebook, nie my kop raak dit in mekaar, as ek op Facebook ook doen, maar ek sal ingaan op die Facebook groep, en deurlopend gaan kyk of daar vraag is, en die vraag antwoord. Baie dankie dat jy hier was, sterkte met die thuisonderwijs, en ek hoop jy is geïnspireerd, en het achtergekom, dit is baie meer doenbaar as wat jy gedink het. Lekker aand vir julle, goeie nacht.